Wat is 'n boelie, vra jy? Dit is iemand wat 'n ander persoon op verskillende maniere konstant en herhaaldelik seermaak. Hierdie seer kan fisiek of emosioneel wees. Boelie gebeur nie net by skole nie. Omdat ons nou blootgestel is aan 'n wêreld van sosiale media, gebeur boelie 24 ure 'n dag, 7 dae 'n week. Laerskool en para is trek gekant deur boelies, omdat die effekte op die slagoffer so groot kan wees. Die effekte van boeliegedrag kan wees jy voel jy's onpopulêr, alleen, magteloos of dalk anders as die res. Hierdie kan 'n onbewustelike stres en angstigheid veroorsaak. Ander effekte kan ook wees om 'n swak selfbeeld te ontwikkel, depressie, onttrekking van sosiale aktiwiteite en leerders wat selfs ontaard in boelies. Laerskool en para is ook streng gekant deur boelies. As jy boelie, word jy dadelik aangespreek en dan word ernstige stappe geneem om te verseker dat jy nooit weer die kans kry om te boelie nie. Laerskool en para het hierdie video aan mekaar gesit om jou te help, om jou bewus te maak van boelie en die ander vorme waarin dit kan plaasvind. Verbaal, fisiek, sosiaal en kuberteistering. So, sit terug, klim op die MP-trein en kom ons gaan saam op 'n reis teen boelies. Kom jy nou die naweek na my huis toe? My maal is hier by die huis toe. Ja, sure, ek sal my broer vra om my toe kom aflaai. Hey julle, daar is 'n Tiaan. Kom ons kyk of ons hierdie keer kan laat huil. Eendag, wanneer... Eendag, wanneer ek groot is, wil ek soos die Engelse sê, 'n triple threat wees. Dit bedoel dat jy kan sing, dans en drama baie goed doen. Bravo, en die Oscars gaan vir Tiaan! Triple threat! Ek het julle gesê, hy sou ballerina sienkie. Sst, wag, ek wil die res hoor. Kom Tiaan, oortuig my dat ek op die moet doen. Ek is jammer, Wat dink jy gaan jy, Tiaan? Gaan jy my nou weer wegsing, hè? O, pas op Tiaan, net nou begin hy met sy hip-hop dansie om jou bang te maak. Oeh, hy kom jou, loser, is hy klaar met jou, nee? Bye! Kom, ons gaan nou overrek toe. Boelies kan jou verbaal afknou. Hulle kan jou afknou deur vir jou te lag oor die dinge wat jy doen. Jou drome af te kraak deur jou te spot. Jou te vloek en te tart oor die talente wat jy het. Die gevolge van verbale afknerry kan wees dat jy nie die vrymoedigheid het om jouself te wees nie. Jy wil nie nuwe dinge probeer nie en jy voel minder waardig. Jy voel dat jy by niemand anders inpas nie en dat jou belangstelling nie dieselfde as ander mense sin is nie. Indien jy verbaal afgeknou word, moet jy vir die boelie wys dat jy nie bang is nie. Jy moet niks sê nie en jou kant skoon hou. Jy moet omdraai en wegloop na 'n veiliger omgewing toe. Jy kan met die juffrou, meneer of jou ouers praat. Hulle sal jou die volgende stappe gee om teen die boelie op te tree. Hey, wat eet ons vandag? Ek het met jou gepraat. Los my uit. Wat gaan jy doen, ha? Wat gaan jy doen? Wat gaan jy dan doen, ha? Wat gaan jy doen? Wat gaan jy doen? Los hom uit. Fisieke
afknerry is wanneer 'n bully jou fisiek seermaak. Dit kan in enige vorm voorkom. Stamp, klap, boks, skop en knyp. Die effek van fisieke afknerry is dat jy bang raak om alleen rond te beweeg by die skool en nie skool toe wil kom nie. Jy kan so maklik magteloos voel oor iemand wat jou herhaaldelik seermaak. Wanneer jy in die situasie is, probeer om niks terug te doen nie. Ignoreer die boelie en vertel dadelik onderwyser of jou ouers wat gebeur het. Beweeg weg van die boelie na 'n veilige omgewing. Dit is belangrik om oor jou vrese te praat. Bid vir die boelie dat die Here in sy hart begin werk. Oh, Facebook het so boring geraak. Ek stem. Tanya, dit hoor. Kyk hier. Sy moes haar foon seker so naby gehou het sodat jy al die mense kan sien. Ja nee, sy lyk nie regtig so in die regte lewe nie. Sy het so baie verander aan die foto. Ek dink jy. Soms die sosiale media om jou sleg te laat voel oor jouself. Dit staan bekend as kubertuistering. Dit laat jouself bewus raak oor jou voorkoms en nie meer die vrymoedigheid het om enigiets op die sosiale media te plaas nie. Deur kubertuistering ontwikkel jy vrees van negatiewe kommentaar, foto's of video's van jouself. Die angstigheid word geskep wanneer daar heeltyd 'n boodskap deurkom op jou foon of 'n obsessie met jou voorkoms kan ontwikkel word. Deur kubertuistering moet jy foto's hou wat iemand vir jou gestuur het op jou foon en wys dit vir 'n volwassene. En dan kan die boelies vasgetrek word. Hallo Jessica. Ek kan nie glo sy is hier nie. Wie? Sy. Hoekom kan jy nie glo sy is hier nie? Is daar dan iets fout met haar? Ja. Ek het gehoor dat sy lyse het. Lia het dit by haar gekry en dis hoekom sy nie gister by die skool was nie. Julle hier kom sy. Ek sê sy. Hi, Sinai. Jammer om te kla. Weet jy dalk waar ek moet staan? Nee. Baie mense dink, omdat jy nie noodwendig vir iemand iets vieslik sê of doen nie, is jy nie 'n boelie nie. Maar deur as jy iemand by 'n groep uitsluit, ignoreer, skinder oor hulle of wanneer jy publiek verneder, word jy ook as 'n boelie aanskou. Bogenoemde gedrag staan bekend as sosiale afknerry. Sosiale afknerry beteken, jy word beïnvloed deur ander boelies om nie iemand te aanvaar of in 'n groep in te sluit nie. Daar word doelbewus 'n besluit geneem om nie met daai spesifieke persoon geassosieer word nie. Die gevolge van sosiale afknerry is jy sal begin fout vind met jouself. Jy sal geïsoleer voel en voel of jy nie meer vriende het nie. Jy voel eensaam, depressief en as gevolg daarvan ontwikkel jy 'n swak selfbeeld. Indien iemand jou sosiaal afknou, onthou om kalm en vriendelik te bly. Ignoreer die groep. As jy hulle wys, hulle kinderstories raak jy nie, sal hulle verveeld raak. As jy sulke situasies self hanteer,
Betrek 'n volwassene wat jy vertrou. Maak ook nuwe vriende, want 'n regte vriend sal jy nie uitsluit nie. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And all those things I didn't say were wrecking balls inside my brain. I will scream loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life. Verskillende maniere van boelie geleer het en hoe om dit te hanteer, kan jy met gemak en selfvertroue in die skool en in die omgewing instap en net jouself wees. As jy iemand sien wat geboelie word, moenie net terug staan en kyk wat gebeur nie. Gaan roep dadelik 'n onderwyser of 'n volwassene wat kan help. Onthou, indien jy geboelie word, eerstens, wys jou hand vir die boelie en sê hy moet stop met wat hy doen. Tweedens, draai om en loop weg. Derdens, gaan na 'n veilige plek en bly kalm. Vierens, gaan praat met 'n volwassene. Staan sterk met selfvertroue. Wys jy is nie bang nie. As ons almal saam staan teen boelies, dryf ons vrees en angstigheid uit enige skool uit. Stop boelies! This is my fight song. Take back my life. Still got a lot of fire left in me.